hardloop rond en ons doen dit en jy word gefrustreerd deur die taxi's en jy word gefrustreerd wanneer jy by die winkel kom. Nou die dag toe sê Wilma vir my, sê bel my, selfoon is 'n blessing, maar hy het 'n baie groot opdrag by. Sy bel my, sy sê vir my, ag, wil jy nie net gou vir ons iets gaan kry by Checkers? Ek stap daarin. Ja, ek weet wat het sy vir my gevra, maar ek gaan nie nou sê wat sy gevra. Maar ek stap daarin en toe ek by Checkers inkom, toe staan die tou daar voor verby. Julle weet mos hierso. Daar staan die tou amper tot daar by daai ander plek, daai Chinese winkel. Daar is so ver nie, maar hy staan verby. Ek het ingekom en gekyk, het omgedraai uitgeloop en ek huis toe gaan. Ek het toe by Spar. Al dan niemand was nie, ek toe gaan kry wat sy my gevra. Jy is gefrustreerd, jy voel, dinge werk net nie uit, jy dink, jy sê, ek wil dit doen, en dit werk net nie uit, en jy voel, jy wil net opgeef. Jy wil die rekening sê, I want to go to jail, move directly to jail, do not pass, go, do not collect any money, I just want to go and sit and do nothing. Dan wil jy jouself jammer kry. Hy weet dit. Hy het deur dit gegaan. En aan die kruis, die uiteindelik uitgeroep en gesê, dit is volbring. Ek het die pad geloop, ek het, en Paulus self het gesê, ek het die stryd gestry, ek het die oorwinning verkry, ek het die wedloop volëindig. Was sy wedloop maklik? Nee. Gaan jou wedloop maklik wees? Nee. Hom het gesê, dit is baie moeilik, die heel laaste kers is. Dit kan twee dinge wees. Mense, ek praat met wie ek gepraat, ek kan nie onthou nie. Maar die persoon sê vir my, weet jy hoeveel mense, hoeveel van ons, daar's in ons gelede pastore wat in hierdie afgelope maand oorlede is, wat jy nie verwag het nie. En wat ek ook vanoggend kan sê, ek het dit gister vanmiddag gesê, ons gister is verby, jy kan niks daaraan doen nie. Môre weet jy nie of jy hier gaan wees. Dis onseker. Al wat jy het is nou. En nou is belangrik vir jou en vir my om Christus te fokus en te sê, Here, hier is ek. Gebruik my tot eer van U naam. En ek weet nie hoe volgende jaar gaan uitdraai. Ek weet nie of ons nog hier gaan wees. Die wêreld gaan anders te wees. Die wêreld, ons vergeet dat jy weet dat Desember gaan hê soos wat jy verlede jaar gehad het. Nooit weer. Dag, hierdie masker storie, jy kan jouself maar regmaak. Hy gaan bly. Hy gaan bly. En al die dinge wat besig is om te gebeur, die Bybel sê ons moet opkyk en we need to rejoice because the day is nearing that we will be taken away. So, ek wil julle aanmoedig. Hoekom vier ons Christus op die 25, of Kersfees op die 25, die geboorte van Jesus op die 25 van Desember? Omdat dit 'n geleentheid is vir ons om ander mense te kan beïnvloed. Nie om hulle met 'n plank te staan om te sê, julle moet 'n bietjie anders te dink. In my opinie, en dit is my opinie, mense wat heeltyd wil beklei oor hierdie dinge, is onvolwassen. Jy moet eintlik, moet jy, wat Paulus sê, ons moet in nederigheid met ons die ander een hoor ag as onsself. Klim, sit jouself in daardie ou se skoene. Begin te dink en te voel hoe hy voel. En dan reageer jy soos wat die Heilige Gees jou lei om te bedien. Want nie ek of jy weet presies wat in ander mense se lewe ingaan, maar die Heilige Gees, hy weet. En Christus weet, want hy ken die einde van die begin. Amen. Amen. Ek hoop dit was nie net 'n geskiedenisles nie. Ek hoop julle verstaan 'n bietjie beter. Ek wil sê, is of die masker of 'n inenting? Of die masker of 'n inenting, ja. Ja. Hulle sê dat Suid-Afrika het nou uiteindelik 'n waarborg gegee vir die inentings.
Daar was gesê hulle het die deposito te betaal. Dit wil vir my voorkom om Suid-Afrika en Afrika nie voor die volgende 2 jaar inentings gaan kry, maar dit maak vir my saak. JD Verak sê hy sal nie die inenting vat nie. ja, hy sal nie die inenting vat nie. Maar dit is nog nie die merk van die beest. Dit is die voorloper van die merk van die beest. Daar was nou die dag, so iemand het een WhatsApp gestuur, ook tannie wat ingeënt word. Die volgende oomblik, toe spring sy op en sê, daar, ten die nieuwe om. So, hoe jammer, sê hulle, dis wat die inenting doen. Ek wil julle een goeie dag toewens. Glo, ons sal allemaal morgen besluit om op die eet te gaan. Mag geniet hierdie dag. En hou julle gedagtes op Christus, want hy is die een wat het vir jou en my moontlik maak. Alles het deur hom ontstaan. Niks het ontstaan wat nie deur hom ontstaan het. En hy ken alle dinge, hy ken die einde van die begin af. Hy weet precies wat jy gaan, hy weet precies wat morgen gaan gebeur. En as ons ingestel is op hom, gaan hy ons help om deur te gaan. Gaan hy die dinge wegvat? Nee. Maar hy gaan jy help om deur te gaan. Amen. Ons maak ons woord. Vader, sê jy baie dankie vir die genade en die goedheid in hierdie tyd waarin ons lewe. My gebed is, Vader, dat jy Here, dat U in hierdie dag ook vir ons geleentheid sal gee om hierdie dag te gebruik, soos wat Paulus die beeld van die onbekende God gebruik het, om iemand anders te na U toe te bring, en ons sê vir U baie dankie. Want U kom toe al die lof in die eer, en ek dank U daarvoor. Seën elkeen vandag, Vader, is my gebed in Jesus' wonderlike naam. Amen en Amen.